Nou ek wil net hê julle moet besef, ons is hier met bietjie baie dieper goed besig as wat jy dink, né? Nee? En twee baie belangrike goed wat ek net hier wil noem wat ons dalk iewers by gaan uitkom is dat eerstens gaan jy besef dat die volle verantwoordelikheid van jou belewenis op hierdie aarde lê in jou hande, want jy kies waarop jy gaan fokus. Maar die tweede een, wil ek ietsie wegvat by jou. Mense sit so vasgevang in vrees. As ek 'n fout maak, o, God gaan my straf. O, dit is dit en daai. En jy gaan agterkom, daar is geen oordeel van God se kant af nie. Niks. Jy dra net die gevolge hier en nou van dit waarop jy fokus. En dis hoekom 'n verdere ding wat jy moet verstaan wat ek eintlik hier vir jou sê is, jy sit met twee beheersentrums in jou lewe. Dis of die godheid in jou waarvan jy deel is, jy's deel van die godheid op die aarde wat net liefde is en die vrug daarvan is vriendelikheid, vrede, vreugde. Of die vlees wat deur die wêreldse vreses, insecurities geprogrammeer word met al daai negatiewe emosies.